Ja, die Bybel sê dat die Here sal nie toelaat dat Satan ons bo ons kragte versoek nie. Maar deur elke versoeking gee die Here die uitkoms. Daar is 'n uitkoms. Prys die Here. Halleluja, soms lyk dit nie dat daar nie uitkoms is nie. Maar daar is 'n uitkoms, prys die Here. En God gee die uitkoms. Die Bybel sê hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. Waarheid. So hy maak 'n weg. Want hy is die weg. Halleluja, prys die Here. So ons is dankbaar vir elke stryd, vir elke toets, elke beproewing op hierdie aarde. Halleluja, prys die Here. Halleluja. As ons kom kry, dan is ons ander kant uit. Die Here het ons deurgevat. Prys die naam van die. En soms is die stryd laat huil jou. Prys die Here, laat val jou af. Soms dit lyk dit jou oud. Prys die Here. Soms is dit vol bekommernis. Maar ons is dankbaar vir die Here. Halleluja. As ons hom ken in ons skyt. En as hy in die skyt is. Halleluja, dan gaan ons elke storm gaan ons oorwin. Is dit waar? Dit is die waarheid, prys die Here. Halleluja. Amen nie. Want Jesus maak elke storm maak hy stil. Hy is die een wat die storm stil maak, die waar is. Halleluja. Ek het nou gehoor hoe ons broers se getuig hoe dronk was hulle in hierdie plek en ingekom en dronk uitgegaan. Maar halleluja, en die Here het hy storm stil gemaak. Hy maak die storm stil. Prys die Here, halleluja, amen. En hy gee die uitkoms. Hy is so mooi. Hy sê halleluja, amen. Deur die stryd gee ek ook die uitkoms. Kyk, hy gee 'n uitkoms. Prys die Here, halleluja, amen. Prys die Here en ons is dankbaar daarvoor. Halleluja. Nou Petrus wat ons nog gelees het. Hy het ook 'n skoonma gehad. En Petrus was 'n getroude man. Prys die Here. En Petrus het 'n verantwoordelikheid gehad reg rondom sy huisgesin. Prys die Here. Halleluja. En sy skoonma was op 'n tyd siek ook gewees. Toe Jesus ingestap in die huis. En wanneer die Here in die huis instap, glory to God, halleluja. Dan breek hy elke band van Satan in daardie huis, halleluja. En hy kom met 'n oplossing. Halleluja. Hy kom los daardie siekte en daardie koors wat sy skoonma gehad het, kom los die Here oop. Hy maak mense gesond en hy genees die skoonma. Die Bybel sê en sy het opgestaan en sy het Jesus hulle bedien. Dis wonderlik. Prys die Here. Halleluja. En Petrus was 'n visserman. En Petrus het die see geken. En dit was Petrus se inkomste gewees. Om vis te vang en dit te verkoop. Prys die Here. Halleluja. En die Bybel sê, prys die Here. En hulle het vis gaan vang. Prys die Here. Hulle was op die see gewees, hulle het uitgegaan. So het sy vrou gesê, moenie bekommerd is nie. Halleluja, amen. Ek is die broodwinner. Ek gaan uit, halleluja, om vis te gaan vang. Ek sien die behoefte, ek sien die toestand in hierdie huis. Halleluja. En almal in die huis kyk na my, want ek is die hoof van die huis. Ek is die inbringer van die huis. So ek gaan, halleluja, op die waters, halleluja, om vis te gaan vang. Soos 'n vrou sal sê, wees waaksaam, wees nugter, wees veilig en my man kom weer veilig terug. Prys die Here, halleluja, amen nie. So ons is dankbaar vir die Here. As jy nog nie nagskof gewerk het nie, sal jy ook nie verstaan nie dat vaakheid ook kom nie. Want die nag is gemaak vir die slaap, prys die Here. En die Bybel sê die hele nag deur het hulle geprobeer om vis te vang. Die hele nag deur het hulle die nette gelaat sak. Maar niks vis het die hele nag in die net ingekom nie. Prys die naam van die Here. Halleluja. Die een skuld moet gebetaal word. Hierdie bekommernis moet opgelos word. Halleluja. En halleluja. En my liefling moet nog so, halleluja, so visie bak. Het is mos lekker om vis te bak. Julle sê mos vis is nou baie skaars tussen hierdie lokasie. Tussen die mense, tussen halleluja die huise. Maar kyk net as dit Paasnaweek is. Daar ruik hierdie lokasie. Dit voel as net die see die, prys die Here. Dan ruik dit net 'n vis. Halleluja van halleluja. Amen nie. Maar prys die naam van die Here. Halleluja. Hulle kry die reuk van vis die aand. Maar night shift het hulle gewerk. En toe die son opkom, toe was daar niks in die nette nie. Amen. Halleluja, en daar is jy geskop. Halleluja. Aan die net in die, prys die Here. Daar is jy geskop aan die toue in die, prys die Here. Die hele nag deur. Nou wonder ek. Ek wonder net. Die maar is. Nadat die nette daar lê aan die see. Halleluja. Waaroor het hulle gefellow? Waaroor het hulle gepraat? Terwyl die nette daarin is. Amen. Is dit waar? Amen. Halleluja. Prys die Here. Daar gebeur nie 'n wonderwerk as die Here nie ingetree het nie. Prys die Here. Halleluja. Amen nie. Kyk dit, wat doen Jesus? Jesus kom die ander dag by hulle. Die manne is moedeloos. Dis waar. Want hulle het niks heel nag gevang nie. Die manne se oë is bloedrooi. Hulle is moeg, hulle is gedaan, want hulle het heel nag probeer om vis te vang. Amen. En hulle het niks gevang nie. Amen. Prys die Here. Halleluja. Jy weet mos, halleluja, as jy op dik. Halleluja. Jy was nie by dik nie. Amen. Jou snot is pikswart. Waar is? Jy's vuil. Prys die naam van die Here. Halleluja. Amen nie. En as jy sif aan mekaar, jy kom ook by niks uit nie. Prys die naam van die Here. Jy voel teleurgesteld. Jy voel ook jy het alles ingesit. Prys die Here. Halleluja. Om hier te kan wees. Hulle sit in die skyp. Moedeloos daardie môre. Prys die Here. Maar die wonderman van Golgotha. Prys die Here. Hy kan enige ander skyk kon hy gevat het. Maar hy kom na daai skyk toe. Halleluja. Amen nie. Waar Jesus nie in daai skyk is nie. En dis hoe dit gaan. Halleluja. As die Here aan jou skyk nie is nie, dan sal dinge nie gebeur nie. Jy sal moedeloos bly. As die Here aan jou huis nie is nie, dan sal jy moedeloos bly en die duiwel sal oorvat en die duiwel sal verwoes. Luister, hulle sit in daai huis van daardie skyk. Halleluja, moedeloos. Daai môre. Prys die Here. En hier kom stap die man van Golgotha. Amen. Wonder. Reg uit na daai skyk toe. Glory. Glory vir Jesus. En hulle kyk na hierdie man wat kom stap met krag, met autoriteit. Hey. Halleluja. En die Bybel sê, halleluja, amen nie. Prys die Here, op die wal was mense wat by Jesus aangedring het dat Jesus hulle die woord moet gee. Amen. Alright. Hallelujah. Is dit waar, die waar is? Halleluja, prys die Here. Amen nie. En halleluja, amen nie. En Jesus sien 'n skyk. Halleluja. In die skyk is moedeloosheid. Wat is in jou skyk vanaand? Terneergedrukheid. Moedeloosheid. Het nie meer lus vir die lewe nie. Voel nie meer om aan te gaan nie. Waar? Dinge gebeur nie aan jou skyk nie. Omdat Jesus is nie in die skyk nie. Dat ons moet die Here aan ons skyk hê vanaand. Ons Here. Ons moet die Here in ons skyk hê. Dierbaar is, ons moet die Here in ons skyk hê. Prys die Here. Jesus sê vir hulle, ek het die skyk nodig. Amen nie. Amen. Petrus wil weet waaroor. Amen. Jesus sê, ek wil die evangelie preek Amen. uit die skyk. Hallelujah. Ryk, julle weet mos, hoe ryk vissermanne se skyk. Halleluja. Amen. Prys die Here. Dit ruik net 'n vis toe. Net 'n southeid toe. Halleluja. Amen. Die prys die Here. Maar hy klim in die skyk van moedeloosheid, klim hy in. Glory to God. Halleluja. Jesus sien op die broers se gesigte hoe moedeloos is hierdie broers. Amen. Broer Kelvin. Here, as die Here loop in 'n skyk loop ingeklim het, dan gee hy jou blydskap. Hy gee jou vrede. Halleluja. Amen. Hy maak jou gerus, man. Ek is in hierdie skyp. Halleluja. Amen. Halleluja. So daai halleluja, toe die dag breek, toe het hulle niks nie. Toe glo ek dat hierdie manne het gevertel die omstandighede by die huise. Prys die Here. Weet jy hoe ek my vrou moet loop sê nie? Halleluja, ek voel gedaan. Yes. Ek voel moeg, heel nag gewerk. Maar ons het niks gevang nie. Halleluja, amen. En ons kan nie huis toe so gaan nie. Amen. Halleluja. So ons moet weer sommer 'n dagskof ons weer vat. Ja. Maar dit baat nie, jy vat 'n dagskof sonder die Here nie. Ja. As die Here in 'n saak nie is nie, halleluja, sal dinge nie geskied nie. Yes. Verstaan, halleluja. Mense wil hê die Here moet baie dinge vir hulle doen, maar mense wil hê die Here toelaat en hulle is 'n skyt nie. Amen. Die Here wil in hy skyt kom. Yes. Yes. Is dit waar? Amen. Dit is die waarheid. Waarheid. Prys die naam van die Here. Halleluja. Toe Jesus inklim, Jesus sien, hy is mos God. Hy sien die moedeloosheid. Yes. Hy het geweet die manne het heel nag gewerk. Amen. En hierdie man het niks gevang nie. Amen. Hy ken jou storm, hy ken jou toestand, hy ken elke probleem, ken hy. Dis hoekom hy hier is vanaand. Om elke probleem wil op te los. En terwyl hy daar inklim, sit die manne maar ook so. Halleluja. En hy sê vir die manne, vaar net so 'n bietjie in. Ja. Prys die Here. Net so 'n bietjie van die wal af. Ja. Oh, Jesus, halleluja. Glory. Halleluja. En toe begin dit Jesus sy mond oopmaak. Hier sit die moedelose manne. Hy maak sy mond oop en hy gee die evangelie vir hierdie mense, prys die Here. En hy preek, hy sê, al jou kommer, al jou laste, bring dit na my toe. Halleluja. Jesus preek en Jesus sê, as jy glo, alle dinge is moontlik. Is dit waar? Dat Jesus sê, ek Jesus is die kenner van die hart en die toetser van die niere. Ek Jesus is gister, vandag tot in alle ewigheid is ek dieselfde. Amen. Sien, die Bybel sê geloof kom deur die prediking van die woord. So toe Jesus hierdie woord preek, toe begin hulle geloof kry. Here, ek prys U. Halleluja. Halleluja, prys die Here. Dan hoor jy hier kom so 'n klein amen deur. Amen. Ja. Hier kom so 'n glory deur. Glory. Hier kom so 'n halleluja deur. Halleluja. Halleluja. Amen. Hier begin die broers se moed vat. Halleluja, jy kan nie die woord glo. Halleluja. Amen. As dit nie gepreek word nie. Want deur die prediking van die woord gaan jy God se woord glo. En jy gaan geloof in God se woord praat. En jy sal glo dis wat God sê. En ek glo die Here. En as jy glo, sal hierdie dinge gebeur. Prys die Here. Halleluja. Dis net die Here wat 'n mens ook kan moed gee, man. Die Here gee 'n mens moed, man. Wanneer jy moedeloos is, halleluja, as jy hom in jou skyt inlaat, dan gee hy jou moed, halleluja. Moed, halleluja. Amen, prys die Here. En luister, halleluja, amen. En die Bybel sê, nadat Jesus klaar gepreek het, toe draai hy hom om. En hy sê vir die disippels in die skyt, vaar 'n bietjie die dieper water in. Halleluja. Halleluja. Op daai het hulle niks gesê nie. En hulle vaar die diep water in. Die tweede sê Jesus, vat julle net en gooi hom in. Yes. Nou daar begin de Petrus toe sê. Halleluja. Jesus sê, gooi in jou net. Hy sê vir die Here, Abel sê, hele nag deur het ons nette ingegooi. En ons het heel nag, halleluja, Niks. gewerk. Amen. En ons het niks gevang nie. Jy sal nie vang nie. Jy sal nie vang nie. Want die Here is in die skyt nie. Halleluja. Amen. As die Here in die skyt is, dan vang jy. Halleluja. Amen. Nie. Jesus sê, halleluja, laat sak julle nette. Yes. Glory to God. Hy sê, Here, die hele nag deur het ons hierdie nette gelaat sak. En die hele nag deur het ons niks geskop gevoel nie. Die hele nag deur het ons opgetrek die nette. Dan sien ons die nette is leeg. Daar's niks visse wat inkom nie. Prys die Here. Hier moet Jesus ook belasting betaal. Yes, Lord. Glory to God. Amen. En hy môre sê vir Petrus, Amen. gaan na die see toe. Kan julle hoor? Dat Petrus se lyn het hier gehang. Ja. Amen, hy het 'n lyn, 'n vislyn gehad. En Jesus sê vir hom dat hy 'n visserman is. Halleluja. Dit is hoekom ons het ook 'n lyn. Ja. Halleluja, en ons het die woord by ons. Amen. Prys die Here. En hy sê vir Petrus, jy vat hierdie net en jy gooi hom aan die regterkant en jy gaan 'n vis kry en jy maak sy bek op en daar sal jy 'n muntstuk. Kan jy sien? Hy is die God van die vis. Hy is die God van die vis. Koning. Toe Petrus sy net ingooi, halleluja, amen nie. Toe sak hy net af. Ek sê vir jou, halleluja. Amen, toe moet hy vis kom, prys die Here. Want God het gesê hy sal kom. Toe kom daai vis, halleluja. En daai lyn, halleluja, hy skop vas, halleluja. En Petrus trek, kyk toe hy uittrek. Toe sit hy vas, toe hy sy bek opmaak. Toe lê die geld daar. Hoe het die geld daar gekom? Ek weet nie. Maar hy was daar. Hy was daar. Hy was daar. Die vis was daar. Wow. Jou oplossing is daar. Die verlossing is daar. Bekering is daar. Die uitkoms is daar. Halleluja, jy moet net vat aan die anker, Jesus. Wow. Glory to God. Hy vertel die Here eers 'n storie. Hoekom wil jy die Here 'n storie vertel? Jy wil die Here vertel, Here, halleluja, ek rook nou nog, ek vloek nou nog, ek is opstandig, ek is jaloers. Met al daai goed moet jy kom. Is dit waar? Jy kom met alles, moenie so lank verduideliking. Soos een antie, ek weet nie waar was ek, waar ons die dienste gehou nie, prys die Here. Sê die halleluja, amen nie. En later toe sê ek het daar maar fout gemaak om vir hierdie antie te bid. Kan daar nie 'n ander broer gewees het wat gebid het nie? Die antie sê ek moet eers vir haar bid, toe ek na vir haar bid, toe roep sy my, toe loop ek nou, toe roep sy my weer terug, asseblief pastoor, kom net weer terug. Halleluja, bid tog nog weer vir my, vir hierdie kind. En nadat ek klaar gebid het, toe loop ek weer, toe roep sy my weer, kom pastoor, kom net weer. Ek het seker alle 8 keer omgedraai. O, prys die Here. Halleluja, amen. Sy het mos aangevoel, Jesus is in hierdie skyp. So nou dat Jesus in die skyp is, laat sak ek my nek. Halleluja. So laat die vis kan kom, laat 'n wonder werk. Halleluja, dat die uitkoms in daai net sal inkom. Halleluja. Halleluja. Prys die Here. Amen. Hoor net, halleluja. Jy kan niks uit jouself uit doen nie. Halleluja, ons moet Jesus ken in alles. Prys die Here. Dan sal iets gebeur. Hy vertel die Here. Hy sê, Here, ons het nagskof gewerk. Die hele nag deur het ons geprobeer om vis te vang. Dit was koud. Die hele nag op hierdie water. Ons was diep in die water. Ons het weer aan alle land se kant toe gekom. Ons het niks die hele nag deur het ons gevang, die Here. En hier sê U my, ek moet die net vat en ek moet hom ingooi. En die broeders kyk na Petrus en Petrus sê, maar Here, op U woord gaat ons die net laat sak. Hoorie. Die Here kyk na hom en die Here sien Petrus, jy het geloof, man. Halleluja. So toe hulle sit in die skyp en toe Jesus die woord predik, toe vat hulle geloof in die woord. Halleluja, want dit was Jesus se preekstoel, was 'n skyp gewees. Halleluja. Is dit waar? Dit is die waarheid, halleluja. Hy sê vir die Here, hoor hy statement wat hy maak. Hy sê, Here, op U woord. Amen. Jesus sê, laat sak die net. Hy sê, op U woord gaat ons hierdie nette laat sak. Halleluja. Toe vat hulle die nette weer uit die skyp uit. Halleluja. En hulle laat sak dit in die naam. Sê ook, Here, ons laat sak dit op U woord. Amen. En toe hulle die, amen, die nette laat sak op God se woord. As jy jou net laat sak vanaand, as jy jou hart sal laat sak op God se woord. Halleluja. Toe hulle laat sak, toe was daar die vis nie. Amen. Maar op grond van God se woord het hulle gesak. Waar die visse gewees het. Halleluja. Wat in hulle mind gekom het, daar's 'n net. Glory. Al wil hulle nie, moes hulle net. Op grond van God se woord. Toe kom die visse van, halleluja, van alle kante af. En die visse kom en die net en prys die Here. Hey, halleluja. Toe raak die nette vol vis. Halleluja. Die Bybel sê dat die nette wil geskeur het. Amen. Glory to God. So baie vis. Was in die nette gewees. Jy luister vanaand, dis wat God kan doen. As jy vanaand jou net op God se woord sal laat sak. Dit maak nie saak wat 'n probleem is nie, maar jy bring daai probleem en jy sê: Here, ek laat sak daardie net op, haleluja, op grond van u woord. Luister, haleluja, jou net sal vol word. Dinge sal gebeur. Miracles sal plaasvind op grond van God se woord. Die Bybel sê, weet jy, haleluja, God seën 'n mens so. Halleluja, amen nie. Dat jy soms raak jy so skaam. As jy sien wat God vir jou doen en jy sien wat jy vir God doen, dan raak jy skaam. Prys die Here. Maar die Bybel sê in die boeke van, haleluja, Handelinge 10, God is geen aannemer van persoon nie. As God jou wil bless, bless hy jou. Halleluja, amen, die prys die Here. En die Bybel sê en dit het geskuur. Dit wil geskuur het daardie nette. Dit was swaar gelaai van visse. Die Bybel sê hulle roep die ander, haleluja, manne wat daar oorkant ook is, wat ook probeer om vis te vang. Hulle sê: "Kom." Amen. Die manne soek 'n verduideliking. Petrus kan nie verduidelik nie. Hy sê net, hy sê mos wanneer iemand ernstig roep, jy hoor dis 'n ernstige kreet hierdie. Halleluja, amen nie. Dat die manne sê, ek weet nie hoekom hy so ernstig roep nie, maar hulle het ook niks gevang. Ek weet nie wat nou aangaan nie. Maar kom ons kom kyk. En toe hulle nader kom, toe sê hulle: "Prys die Here, help ons met hierdie nette." Kyk wat maak die touch. Kyk dit wat maak die touch van die Here. Amen. Die touch van die Here. Halleluja, touch die skyt ook. En God vul die skyt ook met visse, halleluja. Jy sien jou touch wat God jou touch, halleluja, kan ander aantouch, halleluja. En God kan ander se behoeftes ook, halleluja, hy moet nie verander. As die waarheid, halleluja. Dis wat God kan doen vanaand. As jy net op grond van God se woord, jy laat sak die skyt en sê: "Here, daar's my kind. Maar ek laat sak hierdie skyt op grond van u woord. Dat u 'n wonderwerk in my kind se lewe sal doen. Dat u 'n wonderwerk in my hart ook sal doen vanaand. U kan dit doen op grond van u woord." Kom ons sing weer daardie lied. En dan gaan ons oor na die woord, na die uitnodiging. Ek wil En die lied is hoorigheid van die Here. Ek kan dit laat sak vanaand. Here maak 'n weg. Hy het die weg gemaak vanaand. Maak die deure oop vir jou. Die deur is oop vanaand. Dit wat jy nou deurmaak. Prys die Here. Duidelik. Hier is 'n kans, my vriend. Hier is 'n geleentheid vanaand. Here maak 'n weg. O, hy maak die deure oop. Ons is bly dat die dierbares is wat inkom. Wat jy nou deurmaak. Yeah.